Was ek ook bang? Was ek ook skepties geweest? Natuurlik. Die dag toe Renet hierdie besigheidskonsep aan my voorstel, ek was baie bang. En ek was geweldig skepties, veral omdat ek al voorheen aanlyn gescam was. En ek het net nie meer geloof in aanlyn besigheid gehad nie. En natuurlik was ek baie wantrouig. En natuurlik het ek met al die vrese en al die moontlike risiko's gedeel waarmee jy nou deel. Jy wil ook iets probeer en jy weet jy moet. Jy weet jy kan nie aangaan soos jy aangaan nie. Jy weet daar moet iets verander, iets moet gebeur. Jy moet 'n uitkomste vind. Nou dis presies dieselfde plek waar ek ook was. En ek is so bly dat my omstandighede my gedruk het om groter as my skeptisisme en my vrese te wees. Ek is vandag so bly dat ek met hierdie begin het, dat ek geluister het, dat ek 'n goeie mentor gekry het en dat ek na haar geluister het. Want sy is nou al 'n multimiljonair met hierdie besigheid en ek maak vandag dollars aanlyn, danksy haar wat bereid was om te deel. En nou wil ek ook graag met jou deel hoe ek enige iets van R1600 tot R23,000 per transaksie maak. Skryf vir my, wys my in die comments.